Goeiemôre almal. Ek hoop dit gaan goed vanmôre met elkeen van julle. Dankie vir julle wat saam met ons gebid het vir die persoon wat in die motorongeluk was Saterdag. Hy is uit die hospitaal uit, hy is by die huis, het nog baie seer en pyne. Maar dankie vir elkeen wat saam gebid het. Is die woord nie wonderlik nie? Wanneer ou dit spreek en dit kom lewendig terug, dan is ou net bly in jou hart, want die Here werk. Sy woord werk, sy woord kom nooit leeg terug nie, so sê sy woord. Ek het gister maandag eindelijk met julle gedeel so'n stukkie oor in Psalm. Ons is nog steeds in Psalm volgens een goeie boodskapie. Vir elkeen wat daar is wat goeie nuus nodig het, volgens is die regte oggend vir dit. Ek lees vir ons uit Psalm 3 uit, en dit is een stukkie waar die koning David vir sy eie seun moet vlug. Sy seun is Absalom. En dit is wat David skryf. Psalm van David, Psalm 3 vers 1. Een psalm van David, toe hy gevlug het vir sy seun Absalom. O Heere, hoe het my teenstanders teen my vermenigvuldig? Baie staan teen my op. Baie sê vir my, daar is geen heil vir hom wat by God is nie. En dan staan daar Selah aan die einde van die vers. En net so vir bykie ter inlichteling, ek weet nie of allemaal van ons dit weet nie, maar daar is stikkie Selah, wat na die versie staan, sê vir ons met bykie nadink oor hierdie vorige stikkie wat ons nou net gelees het. En julle gaan nou sien in hierdie hoofstikkie, hoeveel keer sê die skrywer vir ons, dat ons mooi moet dink oor wat ons nou raak lees hier so in die Bybel. En dit sê vir my, dit beteken, dis dalk bietjie belangrik, dat ons moet agslaan daarop. Ek lees vir ons verder, vers 3. Maar u Heere is een skild wat my beskut, my eer en die een wat my hoof ophef. Luid roep ek die Heere aan, en hy verhoor my van sy heilige berg af, Selah. Daar is die woordkie Selah weer. Ek het gaan lê en aan die slaap mag raak. Ek het wakker geword, want die Heere ondersteun my. Ek sal nie vrees vir die 10,000 mense wat rondom my teen my gereed staan nie. Staan op, Heere, verlos my God, want U het al my vyande op die kakebeen geslaan. U het die tande van die goddelose stikkend gebreek. Vers 8, die heil behoort aan die Heere, laat U seën wees oor U volk. En daar sê hy weer vir ons Selah. So, as ons kyk na hierdie stukkie wonderlike nuus wat die Heere volgend met elkeen van ons deel, is dat sy woord kan ons nie inperk nie. Ons kan nie sy woord in 'n boksie sit nie. Ons kan nie God in ons denkwyse inpas nie. Want hy is 'n bonatuurlike God. Hy is die God wat hemel en aarde gemaak het, wat my en jou geskaap het, my en jou genaam het, een naam gegee het, nog voor ons een gedagte was. En so ken hy ons vanoggend elkeen by die naam. En ek dink daar is baie van ons wat dalk voel dat mense teen ons is en mense teen ons opstaan, maar vanoggend sê die woord vir ons, al staan daar 10,000 teen ons op. Die Heere gaan hulle op die kakebeen slaan. Die Heere gaan ons verlos van elkeen van hulle. So vanoggend hoef ons nie te vrees, die vanoggend hoef ons nie angstigheid te hê oor mense wat ons wil te nakom nie, oor mense wat teen ons is, omdat ons dalk die regte ding doen, of die regte ding op die regte tyd sê. Want baie keer is ons skaam, is ons op die plek is waar ons voel, ons kan nie nou die Here met mense deel nie. Maar snaaks genoeg in my ondervinding is dit elke keer op daai plekke waar die Here mense ontmoet, bonatuurlik. Ek dink aan 'n sekere vriend van my so rukkie terug, wat een van sy beste vriende bel hom, en hy het net kort sy hart vir die Here gegee, en die vriend van hom is bezig om met sy vrou deur 'n egskeiding te gaan, en hy sê nie, hy wil uitgaan vir die aand, hy wil gaan jol, en hy wil gaan kuier, en Chris sê van, maar weet jy wat, ek is nie lus om saam te gaan nie, maar weet jy, jy is 'n baie goeie vriend van my, maar ek gaan nog steeds saam. En hulle is van die een drinkplekkie na die ander drinkplekkie, en hulle eindig op by een type van 'n bordeel, en Chris voel net, die vriend van my voel net, yes, maar hy wil nie daar wees nie, hy wil nie op die plek wees nie. Maar iets in sy binneste sê vir hom, maar ek soek jou hier, ek wil hê jy moet hier wees. En soos het maar by sulke plekke gaan, en ons daar op 'n stadium
een paar mannen wat wil moeilijkheid maken en hulle is allemaal buiten toe. En mijn vriend is so vol van die Heilige Geest en die maat van mij. En hij zei: wat ek sien lus vir bidlyn. Ek is niet lus om betrokken te raken met een argument hier wat eindelijk niks gaan baat nie. Maar weet je wat, kan ik ook voor jou bid? En hij zei: daar raak so doodse stilte oor die hele groep wat daar buiten staan. En hy begin bid vir die man en hy maak net sy oor toen hy bid. En na die tijd sê die ou in tranen van hom, weet hy, hy het nog nooit zoiets in sy lewe beleef nie, maar hoe weet hy wat in sy lewe aan, hoe het hy nou geweet om dit te bid vir hom? En Chris sê, maar ek weet nie, ek weet self nie, die Heer het my net, ek is gelei om te bid. En partykeer denk ons, wil ons die vraag vra, maar wat soek my vriend daar, wat soek hy daar? Maar ek dink dit is juist die plek waar die Here die wonderwerke sal laat gebeur, waar ons op situasies is en plekke is waar ons voel ons hoef, ons mag nie daar wees nie, ons moet nie daar wees nie. Maar wanneer ons by sulke plekke kom, dink ek moet ons nog steeds ons lig laat skyn. Ons moet nog steeds sout wees. Ons moet nog steeds wees wie ons is in Christus. En nie skaam wees of teruggetrokken voel of ons lig onder die maat hier maar sit, en ek dink daar is 'n gedeelte in die Bybel wat vir ons waarskie daarteen om nie ons lig onder die maatemmer te sit. En ek dink is juist vir situasies soos daai waarin ons partykeer bevind waar ons voel maar ons is nou heeltemal uit ons comfortzone, ons is nou heeltemal uit die plek uit waar ek gemaklik is. Maar weet julle wat? Die Here is gemaklik. Die Here is gemaklik om deur jou en in jou en met jou die lig te laat skyn. So vir oggend is my challenge in hierdie week en tot Vrydag wat ons weer gesels is dat wanneer jy in so'n situasie is, gebruik daai, dink aan daai woordjie Sela, en dink aan die verse wat ons vanoggend gedeel het, wat sê, al is daar 10.000 teen jou, die Here sal vir jou deurbring, die God, die Almagtige. Dankie dat ek volgens saam met julle kan bid, en hierdie gebed volgend is, Here, dat elkeen wat hoor na hierdie boodskap wat ek vanoggend deel met elkeen vat, dat wanneer hulle op die plekke kom waar hulle voel hulle is, heeltemal uit hulle posisie uit, heeltemal uit hulle plek uit, Vader, dat hulle sal dink en luister na die Heilige Gees, sodat die Heilige Gees deur elkeen van hulle kan werk, Vader. Dankie dat ek hulle kan seën, Vader. Dankie dat ek 'n seën oor elkeen van hulle kan uitbid, Vader. Ek eer U vir dit wat U doen in elkeen van ons se lewe. Ek prys U Heilige Naam en ek gee al die eer, want U genade is vir ons elke dag vas. En ons prys U daarvoor. Amen. Elkeen van julle moet 'n fantastiese Woensdag hê. Geniet dit.